Goeiedag en baie welkom hier saam by ons oordenking tyd waar ons praat oor die verpersoonliking van die woorde van Jesus in jou en my lewe. Dit beteken ons lees die verhale, die evangelies en wanneer Jesus woorde direk vir iemand sê, maak ons, verbeel ons, hy sê direk vir ons. Kom ek vat jou na die volgende storie, te Johannes 2:16. Dis waar Jesus by die tempel kom, 'n sweep vleg en die tempel skoon maak van die besigheidsmanne en die oneerlikheid. En hy sê hierdie woorde, hy sê, en vir die smouse wat die duiwe verkoop het, het Jesus gesê, vat hierdie goed dadelik weg. Moenie die huis van my vader 'n besigheidsplek maak nie. Hierdie is 'n baie bekende versie in die kerkwêreld en veral oor die kerkgebou. Soos byvoorbeeld, moenie koek en tee verkoop by die kerk nie, moenie 'n kermis daar hou nie. En baie mense het al op baie kerkraadsvergaderings groot probleme gehad met predikante oor CD-verkope of boekverkope of enigiets. Moenie die kerkplek 'n besigheidsplek maak nie. Ek weet nie of dit presies is wat Jesus hier bedoel het nie. Ek dink dit gaan hier oor die oneerlike uitbuiting van mense. Ek dink nie dis totaal verkeerd om geld of transaksies of enigiets by 'n kerkgebou te hê nie. Hy sê moenie mense uitbuit nie, moenie oneerlike besigheid doen met mense nie. En vir my, hierdie woorde is eintlik baie groter, want ek is die tempel van die Here. So moenie net op die kerkgebou oneerlike goed doen nie, maar oral waar ek en jy beweeg, moet ek en jy nie oneerlike besigheid doen nie. Want ek is die tempel van die Here, jy is die tempel van die Here, jou liggaam is die tempel van die Here. So, maak nie saak by watse maatskappy jy werk nie, moenie daar oneerlike besigheid doen nie. Moenie daar mense uitbuit nie. Jy sien, ons is vinnig om hierdie skrifie net na die kerkgebou toe te vat. Maar die Nuwe Testament sê, jy is die kerkgebou. So eintlik mag jy nêrens oneerlike uitbuit besigheid doen nie. Kom ons verpersoonlik hierdie skrifvers. Jesus vra jou, wat doen jy by die tempel? En jy is daai tempel. Wat doen jy by die tempel van die Here? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ek vandag die tempel is. Dat elkeen wat luister vandag die tempel van die Here is. Oral waar ons gaan, is ons die kerk. En Here, daarom, oral waar ons gaan, moet ons 'n plek van gebed wees, moet ons 'n plek van hulp wees, moet ons 'n plek van liefde wees. Here, dis nie die kerkgebou wat vir U tel nie, maar is die mense binne in die kerk wat vir U tel. Dankie daarvoor, Here, maak ons verstand oop om dit raak te sien. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.